Maar Maurice, jy het eindelijk uitgelaat dat ons hier is om jou hoogtevrees aan te pak. Oh ja, ek weet nie wat ek sê, ek besluit het om dit te doen nie, maar ja, ons is hier. So, ons is nogal bietjie hoog. So Maurice, hoe voel jy nou? Baie bewerig. Dear God, send us a sign, cause it's hard down here. I got so many tears. And yeah, so I have to go down here now. Dink 30 meter, of 'n 10 verdieping gebou, en dan voel jy of jou maag draai. Spring! Okay.